Die VOC se kandidaat om 'n verversingsstasie aan die Kaap te begin, was voorheen 'n skeepsdokter en bestuurder van 'n handelspos in die ooste. Maar hy was ook vroeër in die sop by die kompanjie, omdat hy vir eie gewin in Vietnam handel gedryf het. It's the Cape Crusade, Jan van Riebeeck. I put it down like Jan van Riebeeck. What the name is? Jan van Riebeeck. Kabza did it. Jan van Riebeeck. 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 I'm gonna close Jan van Riebeeck's face. That guy is evil. Jan van Riebeeck die dag in die Kaap gekomen. Toen was my opa grootjie. Hoe kan je? Nee, ik denk als ze nog gezien hoe Jan van Riebeeck evidence of hij was weer gezeten is. Ik was een dokter, maar ik was niet een goede dokter. Ik heb ledematen afgehakt. Dit was 'n skelme mannetjie. As dit nie vir daardie aankomelinge was nie, dan was die kulturele identiteit waarvan ek nou deel is en my gesin deel is en my nageslag deel gaan wees, het nie bestaan nie. When Jan van Riebeeck landed in the Western Cape, our problems began. Is a historic fact. Hier het ons Tees for Trouble, die werk wat ek gemaak het van Jan van Riebeeck en Zuma. Het is vir my baie dom ding om te sê die probleme het begin by Jan. Dit is net te maklik. Dit is net te maklik om dit te sê. En wat die spesifieke probleem was, is dat hy in effek daardeur 'n bepaalde kultuurgemeenskap gekriminaliseer het. Gesê het eintlik die probleme het begin vandat julle hier aangekom het. By implikasie dat my kinders ook 'n probleem is. Mense asseblief, ons plaas te veel blame op die arme oom Jan. Hy was 'n amptenaar. Hy het die Kaap gehaat. Hy skep sommer in die eerste week. Hy wil nie hier bly nie. Hy het omtrent elke dag gekla hoe sleg dit is in die Kaap. Die weer is sleg, die bly die wind waai elke dag. Hy was 'n ongelukkige man hier. Hy het 'n minimale impak gehad op Suid-Afrika.